gebed saam. Vader, dis in tye soos hierdie dat ons weet, U is vir ons die God van die nabye. Die Bybel sê vir ons dat toe Christus na die hemel opgevaar het, het hy vir ons gesê dat hy ons nie as wese sal agterlaat nie, maar hy sal die trooster stuur om by ons te wees. Die een wat vir ons sal vertroos en sal lei in die volle waarheid. Vader, ons dank U dat die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag, en dat die woord vir ons baie duidelik leer dat elke kind van die Here het die Gees van God ontvang en die Gees roep uit, Abba Vader. En daarin word ons versterk en vertroos om te weet dat al gaan ons deur baie diep waters en al is die stryd vir ons hoe fel en hoe groot, dat U ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Vader, baie dankie dat ons vanmôre met groot vrymoedigheid kan sê, God is vir ons 'n helper, ons sal nie vrees nie. Baie dankie dat ons vir hierdie gesin in besonder kan bid. Here, ons bid dat U vir hulle sal versterk in hierdie baie moeilike tye, en dat U as die goeie herder vir hulle ook sal lei na waters waar rus is. Baie dankie dat ek vanmôre ook U kan eer vir 3 jaar wat verby is in ons gemeente. Baie dankie dat ons kan terugkyk en sê, geloof sy die naam van die Here. Dag na dag het U ons gedra. Ek dink nie een van ons, Here, sou kon dink dat 3 jaar later sou ons 'n gevestigde gemeente wees, waarin ons die waarheid van die woord kan uitstuur in hierdie donker wêreld, dat ons die voorreg het om al te kan begin uitkyk na 'n kerkgebou van ons eie, en ons kan net sê, geloof sy die naam van die Here. En ag Here, ons wil vanmôre sê, soos die psalmdigter gesê het, loof die Here, o my siel en alles wat binne my is, sy heilige naam. Baie dankie vir elke getroue stryder, wat saam met ons in hierdie gemeente arbei vir U saak en in U diens en tot U eer. Dankie vir elkeen van hulle wat vir my 'n voorbeeld is en vir my en my huis, Here, tot versterking dien en wat vir ons bemoedig en wat die pad saam met ons stap. Dis nie aldag 'n maklike pad nie, maar dis absoluut die moeite werd, omdat ons weet, Here, dat ons in U meer as oorwinnaars is. Baie dankie, Here, vir die getrouheid van hulle wat oor jare ver ry, wat opofferings maak, wat, Here, 'n liefdesdiens vir U naam en vir U saak uitleef en verrig en, Here, met 'n hart van ywer ook die koninkryk van die Here wil uitbrei. Ons kan U net loof en prys dat U dit in ons werk, sodat ons kan wil sowel as om te werk na U welbehae. Hierdie gemeente vanmôre, Here, is 'n baken vir U eer, en dit is 'n ligtoring wat staan in hierdie donker wêreld. Nie omdat ons goed is of omdat ons iets verdien het of omdat U ons iets geskuld het nie, maar as omdat U genadig en barmhartig is, groot van goedertierenheid. En nou vra ons, Here, dat hierdie dag in besonder sal gaan oor U. U naam, U eer, U koninkryk. Dit gaan oor die uitbreiding daarvan, want na hierdie aardse lewe, Here, gaan daar net een heerlikheid wees, waarin ons U sal eer vir tyd en ewigheid, as die lam wat geslag is, as die een wat die weg gebaan het na die Vader, die weg, die waarheid en die lewe, die een wat ons sal eer en loof en prys, van nou af tot in ewigheid. Daarom vra ons nou, Here, dat U dit rustig sal maak in ons harte, dat U die waarheid van die woord sal seën, Here, dat ons ook hiervandaan sal vertrek, met harte soos die Emmausgangers, Here, dat ons 'n brandende hart sal hê, vir U saak, U naam, U eer, U koninkryk, en dat kosbare siele ook deur die waarheid gered sal word. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir U geskenk van God ons hemelse Vader, en ook van ons dierbare Here Jesus Christus, en dit word kragtig menigvuldig deur die werking van sy Gees hier by ons. Amen. Nou vriende, ek nooi om die woord van die Here vanmôre saam met my oop te maak by Efesiërs die 4de hoofstuk. Nou, u wat nou al reeds 'n geruime tyd saam met ons in die gemeente is, sal weet dat die hoogtepunt van ons erediens nie noodwendig my preek is nie, maar die lees van God se woord en dan die poging om dit uit te lê, om vir u te sê wat God se woord vir ons wil kom leer. Nie dat ons dit nie kan lees en verstaan nie, maar ek dink dit is noodsaaklik om so 'n bietjie 'n teks te vat en daardeur te werk en te sien wat die Here vir ons wil kom leer. Nou, vanmôre gaan ek u maar herinner aan wat die apostel Petrus vir ons gesê het. Hy sê, ek het nie nagelaat om deur herinnering sekere dinge aan julle tuis te bring nie, want dit wek 'n suiwere gesindheid in ons harte op. Nou, een ding wat ons baie geneig is om te doen, en dit is om te vergeet. Ons sê baie keer vir iemand, luister, ek is jammer, ek het jou verjaarsdag vergeet. Of hoor, ek het vergeet om dit te doen wat jy vir my gevra het om te doen. En luister, ons vergeet soms wat die Here in sy woord vir ons sê, wat ons moet doen.
En dikwels trap ons in die struik van sonde, omdat ons nie die waarheid van die woord gereeld in herinnering roep nie, omdat ons hierdie waarheid nie gereeld koester nie, en vriende, nie een van ons is uitgesluit van hierdie patroon van die lewe nie. Ons moet gereeld herinner word, en as u mooi daaraan dink, kan geen prediker vir u nuwe waarhede tuisbring nie. Dis maar ou waarhede wat ons vir u in die midde kom lê, en met 'n nuwe hart en met 'n nuwe gesindheid ontvang ons hierdie waarheid, en ons pleit die Here dat ons vrug sal dra, wat by die bekering pas. U wat al deur die Bybel gewerk het miskien al 10 en 15 keer deur die Bybel gelees, en waarom bly die waarhede van die Bybel elke keer nuut? Omdat God die Heilige Gees sy woord geïnspireer het, en God die Heilige Gees kommunikeer hierdie waarheid aan ons harte, sodat ons geestelik, standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here kan wees. Dis belangrik, vriende, dat u sal sien in hierdie gedeelte, dat die Here ons as leraars geroep het, om die Heiliges toe te rus. Ons is nie hier om die gemeente te vermaak nie, ons is nie hier om u besig te hou vir 'n uur nie, ons is nie besig om u te probeer trakteer of met tradisies te bombardeer om u in 'n stelsel in te forceer, dat u 'n slaaf sal raak van die predikant en van sy oorleweringe nie. Die kerk is die kerk van Christus. Hy is die hoof van die kerk. U loop nie agter my aan nie. Ek loop agter Christus aan en ek vertrou dat u agter my sal volg soos ek Christus volg. En wanneer ek buite lyn raak, dat u vir my sal sê, dit is die weg, wandel daarop. Want Christus is die Alfa en die Omega, hy is die senterpunt van ons gemeente, die senterpunt van sy kerk op aarde. Die Bybel sê vir ons, dat hy is die hoof wat geëer moet word van nou af tot in alle ewigheid. En daarom het ek goed gedink om vanmôre net so bietjie deur herinnering sekere waarhede aan u tuis te bring. 3 jaar het verbygegaan, en soos u weet, in 3 jaar gebeur daar baie dinge, daar's baie verwagtinge, daar's baie begeertes, daar's baie dinge wat ons vir die Here vra in gebed, en somtyds gebeur sekere dinge en ander kere gebeur dit nie. Somtyds raak ons teleurgesteld, en somtyds vra ons vir onsself, maar waarom gebeur dinge nie vinniger nie, en daar is baie dinge wat in ons gedagtes dan omgaan, en die gebed van my hart is dat u en ek deur herinnering hierdie waarheid van God ter harte sal neem, en sal sien die rede waarom die Here ons in die lewe geroep het, en dat u saam met my die pad sal stap, vir die volgende klompie jare, totdat die Here sal kom om vir ons te kom haal, om in sy heerlikheid te wees. Nou kom ons lees saam Efesiërs die 4de hoofstuk, ons gaan daar die 16 verse saam lees. Die apostel Paulus, onder leiding van die Heilige Gees skryf, hy sê, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Ek wil net hier onderbreking maak. Ek is dankbaar vanmôre, ek skryf nie uit die tronk vir u 'n brief nie. Ek is nie 'n gevangene nie. Ek is hier saam met u in hierdie gemeente. Dink aan die voorreg. As u die Bybel lees, dink aan wat hier staan. Paulus sit in die gevangenis. Hy is 'n gevangene van Christus omdat hy die waarheid gepreek het. Dit het hom 'n prys gekos. En aan wie dink hy? Aan homself? Nee. Hy dink aan die gemeente. Hy dink aan hierdie gemeente wat hy kom vestig het, en hy sê, ek vermaan julle. Vanuit die tronk, hulle kan sê, Paulus, bly jy stil man, jy sit daar binnekant, wie dink jy wie is jy? Nee, Paulus is ernstig oor die gemeente se geestelike stand, want hy weet, hulle moet eendag voor God rekenskap gaan gee. Hy begin en hy sê, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping, waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Nou, u sal sien in die eerste 3 verse kon ek vir u 'n reeks boodskappe gehou het. Net uit hierdie eerste 3 verse. Want hier word gepraat van die nederigheid en die sagmoedigheid en die lankmoedigheid om mekaar in liefde te verdra. Ek wil hê jy moet saamvolg dat u die diepte van God se woord sal sien, geïnspireer deur die Heilige Gees. Dis nie net 'n boek wat ons lees en ons kry klaar en ons sê ek het my deel vir die dag gedoen nie. Ons moet regtig die diepte en die rykdom en die wysheid van God se kennis ook hierin raak sien. Vers 4 sê, dit is een liggaam en een gees. Soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof en een doop. Een God en Vader van almal wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangene geneem en gawes aan die mense gegee,
maar dit hy het opgevaar. Wat beteken dit anders as dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde? Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het, bokant al die hemele, sodat hy alles tot volheid kan bring. En hy het gegee sommige as apostels, en ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons almal kom, tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense, deur sleeheid om lustiglik tot dwaling te bring. Maar, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saamverbind, deur die ondersteuning van elke lid gee, volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder, vir sy eie opbouing in liefde. Pragtig hoe die Here vir ons ook hierdie beeld gebruik van die liggaam, en hy vergelyk dit met die gemeente van Christus. Nou, die hand kan nie vir die oog sê, ek het jou nie nodig nie. Wie sien met hulle hand? Ok, baie seker maar, ek sien nie met my hand nie, ek sien met my oë, en ek vat met my hand. So albei is nodig, en in 'n gemeente ook, is daar mense wat verskillende gawes en talente het, en daar het ons mekaar nodig in 'n gemeente. Daarom is almal nie Gerard Bekes, of Eben, of Jock. So ek gaan nou nie nog name noem nie, dan sê hulle, ek pik op hulle, maar ons almal is nie dieselfde nie, ons almal het verskillende gawes en talente, daarom is ons 'n liggaam van Christus, en gaan ons die Here verheerlik. Sadelik het jy oorgeslaan vandag, hoor. Teks van oordenking, Efesiërs 4 vers 11 en 12, en hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus. Die tema dan vanmôre, geroep om die heiliges toe te rus. Die taak van my as leraar, ek is geroep om die heiliges toe te rus, en ek is dankbaar teenoor die Here, dat u wat vanmôre weergebore is, wat deel van hierdie gemeente is, of u nou al lidmaat is, en of u nou 'n gereelde besoeker is, ek glo dat u ook hierdie waarheid van God se woord verstaan, dat u toerusting moet ontvang. Kind van die Here is iemand wat onder konstante opleiding is, sodat ons die waarheid van God beter kan leer ken, sodat ons dan ook in sy diens kan staan, en hom kan verheerlik en tot sy eer kan lewe. Nou vriende, in hierdie week, as 'n mens nou dink aan 'n geleentheid soos hierdie, ons 3de bestaansjaar wat ons vier, dan dink jy by jouself, wat moet ek preek, wat moet ek sê, wat moet ek aan die gemeente deel, en ons kan vanmôre 'n hele klomp dinge met u gedeel het, 'n paar getuienisse gevra het, en ek het goed gedink dat ons na die tyd bietjie met mekaar sal deel oor ons aanloop na hierdie dag, en dan ook dit wat ons beleef het die afgelope 3 jaar. Het is goed om so bietjie met mekaar te gesels daaroor. Die belangrikheid van vanmôre is dat die waarheid van God se woord tot ons harte sal spreek. Het is belangrik om te sien dat ons as gemeente deel van die groter kerk van Christus is, verskillende kerkdenominasies, verskillende gemeentes reg oor die land, reg oor die wêreld, want u sien die kerk van Christus bestaan uit weergeborenes, mense wat uit genade gered is, deur geloof, op grond van dit wat Christus aan die kruis gedoen het. Maar terwyl ek hierdie week voorberei het, en ek het die waarheid van God se woord betrag, het ek gedink daaraan, dat daar 'n kosbare dankbaarheid in my hart, en ek glo in u hart is, dat die Here hierdie gemeente in die lewe geroep het. Gesang 40 was die gesang wat so duidelik in my hart na vore gekom het, wat sê, u goedheid Heer, kan ons nie pyl nie. Wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot u verhef. En dan, aan u alleen, ons dank en ere. Dit sal ons lus, ons lied hier bly. U sal ons nooit vergeet nie, Here. U wil ons in u waarheid lei. 3 jaar terug, na my afdanking oor die waarheid van God se woord waarvoor ek gestaan het, het ek by myself gedink, wat is die volgende stap wat ek sal gee? Dink by jouself. 52 jaar, blanke man in Suid-Afrika, gewoon die afgelope 26 of 24 jaar daai tyd om te preek, en ewe skielik hoor jy het nie meer 'n gemeente nie. Jy's nie meer in diens van die Here volgens 'n kerk denominasie nie. Wat is die volgende stap?
En vriende, die Here in sy volmaakte raadsplan het al voor die grondlegging van die wêreld bepaal en beskik dat daar 'n Berea Christen gemeente tot stand sou kom. Dit het hom nie onverwags betrap nie. Die Here het nie in die hemel toe dit gebeur daai Dinsdagmiddag gewonder nou wat gaan die volgende stap wees om Gerard Bekes 'n werk te gee nie. Alles was alreeds in God se plan en die Here het alreeds u harte voorberei wat saam met ons oorgekom het na hierdie gemeente omdat u die waarheid liefhet en God se woord wil hoogag. Terwyl ek hierdie week daaroor gedink het, het ek besef vriende, dit is net die goedheid van die Here dat ons kan terugkyk oor 3 jaar in hierdie gemeente en die werksaamhede en al die dinge wat ons al vermag het, omdat die Here 'n bepaalde plan en 'n doel met hierdie gemeente het. Dit is die Here self wat vir sy naam en vir sy eer hierdie gemeente in die lewe geroep het, nadat ons vasgevang was, luister, ek sê dit vir u duidelik dat u kan hoor, nadat ons vir baie jare vasgevang was in 'n kerk wat tradisie, oorleweringe en onbybelse prediking op ons afforceer het in die naam van en onder die vaandel van, so sê die Here, en ek moenie vergeet waar ons vandaan kom nie. Ons kom vandaan van 'n kerk wat Pinkster in sy wese is, met valse leerstellings uit die skrif, onder die vaandel van gereformeerdheid, en ons was jare mislei. En die Here deur sy groot genade het ons oë kom oopmaak vir sy waarheid, sodat ons kon uitstap soos een man en sê, ons gaan die Here dien. Sy woord is vir ons die barometer, waarvolgens ons lewens gaan inrig. Alhoewel dit baie hartseer gekos het, trane, baie dinge wat gebeur het. Ek hier op my notas geskryf, as ek terugdink aan die seer van die aanloop na die stigting van hierdie gemeente, dan wil ek vir u sê, dat dit maar klein en gering is in vergelyking met die kosbare seëninge wat die Here so onverdiend op ons uitgestort het. Gister toe my suster en my swaar kom kuier het, toe praat ons oor die gemeente en hoe elkeen sy rol vervul. Hiervan die man wat die gitaar bespeel, dwars deur die klankspan, die mense by die kinderhuise, die mense by die sonnaskool wat betrokke is, die susters wat elke Sondag ietsie bring dat ons kan eet, die samesyn in die gemeente, en ek sê, en hierdie ding sê ek gereeld vir mense, die mense wat hier is nie mense wat hier moet wees nie. Dis mense wat hier wil wees, en dis gemeente van Christus. Niemand moet aan die nek getrek word en gesê word, of aan die koller getrek word en gesê word, jy moet vanmôre kerk toe gaan en teen hulle sin sit hulle hier en hulle wil nie eintlik hoor wat God se woord sê nie. Daarom dank ek die Here en sê ek baie duidelik, vriende, dit is die Here wat hierdie gemeente vir ons in die lewe geroep het. Hy het ons oë oopgemaak vir sy waarheid en ek dank die Here dat ek vanmôre met u hierdie waarheid kan deel. Nie omdat ek dink ons gemeente is die enigste gemeente met die waarheid nie. Ek dank die Here, hy hou sy kerk self in stand. Reg oor Suid-Afrika kom daar vanmôre mense bymekaar in gemeentes wat lief is vir die Here, lief is vir sy woord en nie tradisies verkondig nie, maar die waarheid soos dit hier staan op die kansel, sola scriptura, God se woord en God se woord alleen. Vriende, met dit as inleidende gedagte het ek daaraan gedink. Maar ons as gemeente het ook nodig om vanmôre te hoor, wat is ons roeping, wat is ons taak en wat is ons doel? Wat is die senterpunt, wat is die hart van hierdie gemeente? Nou, u weet dat ons met u al gepraat het oor die 5 solas van die reformatie. Nou, vir u wat dit nie weet, gaan ek kortlik net sê, toe Martin Luther van die Roomse Katholieke Kerk weggebreek het, was hierdie die 5 punte, waarop die manne gestaan het om te sê, luister, ons kan nie verder volgens die tradisie van 'n kerk gaan nie, maar in die eerste plek is dit God se woord, sola scriptura. Sola is die Latyns vir alleen. Sola scriptura, die skrif alleen. En u weet, ek het u opgeroep en vir u gesê, dat u nodig het om te luister as ek preek en as ek buite God se raamwerk beweeg, het u die verantwoordelikheid om vir my te kom sê, dis nie sola scriptura nie. Is die predikant bo God se woord? Is die leerstelling van 'n kerk bo God se woord? Is tradisie bo God se woord? Is oorleweringe bo God se woord? Mag dit nooit wees nie, sola scriptura. En dan sola fide, dat geloof alleen, vriende, in die Here Jesus Christus, vir ons tot redding strek. Nie geloof in my geloof nie. Mense sê net vir jou, jy moet glo. En dan vra ek nou, waarin glo jy? Die anker van my en jou geloof moet Christus wees, die onwankelbare rots. En dan sola gratia,
genade alleen. As u vanmôre hier sit en u sê ek is gered omdat ek 'n oorgawe gemaak het. Ek is gered omdat ek sekere goeie werke doen, omdat ek die wet onderhou. Wil ek vir u sê, dan mis u die doel van sola gratia. Jy word gered uit genade alleen. Kan genade verdien word? Genade kan nooit verdien word nie. Daarom praat ons van genade alleen. En dan sola Christus, of Christus alleen. Dis alleen deur Jesus Christus dat ons gered kan word. En dan Solio Deo Gloria, tot eer van God alleen. Dis waarop ons hierdie gemeente bou, op hierdie 5 soulas, om vir u te sê vanmôre, die gemeente gaan nie oor 'n persoon nie. Dit gaan nie oor leerstellings noodwendig nie, alhoewel dit ons rigting gee. Dit gaan oor hierdie wonderlike God, wat sy woord vir ons gegee het, ons gered het uit genade deur geloof, op grond van wat Christus aan die kruis gedoen het. Nou is die vraag, hoe gaan ons hierdie waarheid in hierdie gemeenskap indra? Want u sien, ons is vanmôre hier, om opdragte te ontvang, en dan uit te gaan om diens te verrig. Dis die doel. Ek het hierdie week, ek en Ethel, die afgelope 2 weke na 'n paar kerke gaan kyk, en wat my getref het van die Pinksterkerke wat in die mark is. As jy inkom en jy draai om en jy kyk, dan sê hulle vir elke een wat die kerk besoek, moet hulle een saambring. En ek dink by myself, dis hoekom hulle soveel mense het. Hulle bring eintlik mense saam, en ons weet dat 9 uit die 10 keer is daar nie 'n ordentlike boodskap wat gepreek word nie. 9 uit die 10 keer is daar baie vermaak om mense besig te hou. Maar hierdie mense het iets gesnap. Bring iemand saam, stel hulle bloot. En die kans dat ons hulle gaan by die gemeente hou is goed. En dit is vir my 'n ding wat ek besef het, is, wanneer laas het u en ek iemand gebring en gesê, ek is opgewonde oor die boodskap wat hier verkondig word. Ek wil jou vra, wil jy nie saam met my kom en die waarheid van God se woord hoor nie? As ons die boodskap het, het ons nodig om in te kom, die opdragte te hoor, uit te gaan vir dienswerk, sodat ons die Here kan verheerlik. En hoe gaan ons dit doen, vriende? Eenvoudig deur die visie en missie. Daai papiertjie wat u ontvang het, ek het nou nie een hier by my nie, maar daar sou dit aan hom opgehou. U sal sien, en ons gaan vanmôre vinnig deur dit werk. Paar jaar terug het ons al hierdie goed in die midde gelê. Vanmôre gaan ons dit net weer vasmaak, vir u gesê, deur herinnering, hierdie suiwere gesindheid op te wek, om vir u te sê, as gemeente het ons 'n taak om u toe te rus, nie te vermaak nie, nie besig te hou nie, nie te mislei nie, nie met tradisie of allerhande oorleweringe besig te hou nie, maar u op te roep sodat ons diensbaar kan wees in God se koninkryk, want ons elkeen gaan rekenskap van sy lewe gee. Die dag van rekenskap moet ons motiveer, en kom ons gaan gou deur hierdie gedeelte, Efesiërs 4:11 en 12. En hy, dit is die Here self, het gegee sommige as apostels. Sê vir my, hoeveel apostels is daar nog oor? Is daar nie apostel Hugh Wolverans nog nie? Ad Boshoff, niemand nie? Verseker? Ok. Wonderlik, die eerste deel het ek klaar afgehandel. Das net 12 gewees. Een van hulle was 'n duiwel. Later by die gebed in die bovertrek is hy vervang met Matthias, sê die Bybel, en dan die ontydige geborene, die apostel Paulus, sê die Bybel vir ons. Daar was sekere kentekens van 'n apostel. Daar is nie vandag meer apostels op aarde nie. Hulle is dood, hulle het gesterf, hulle taak en roeping is verby. Daarom sê die Bybel vir ons, toe die apostel Paulus hier geskryf het die apostels nog geleef. En die apostels was hierdie manne wat as ambassadeurs van God, as gestuurdes van God, hierdie evangelie verkondig het, met sekere wonders en tekens wat hulle gedoen het, om dan ook hierdie waarborg te gee dat hulle gestuur was deur die Here Jesus Christus self. Ander as profete, daar is nie meer profete wat namens God kan praat nie, maar ons het amper hierdie profetiese bediening in die sin, om dit wat God al reeds in sy woord opgeteken het, aan u te verklaar. En dan ander as evangeliste, mense wat die evangelie verkondig, dan is daar herders en leraars. Dit gaan nou maar oor predikante, sekere take en die dinge wat hulle vervul, die roeping wat hulle vervul. En nou sê die Bybel dat hierdie wonderlike ampte is gegee, vers 12, met die doel om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus. En miskien dink jy by jouself, maar is ek 'n heilige? As u vanmôre weergebore is u 'n heilige. Heilige beteken eenkant gesit,
vir Christus, gered uit genade, eenkant gesit vir Christus, so met ander woorde, om die weergeborenes toe te rus vir hulle dienswerk. Sien u, ons is nie ornamente nie, maar instrumente. Ons kan nie net die evangelie ontvang en dit vir onsself hou nie. As ons die evangelie vir onsself hou, is ons die wreedste van alle mense. Deur die goeie nuus van iemand te weerhou, en te sien hoe hulle oop oë na God se ewige oordeel gaan, en ons sê niks daaroor nie. Om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus. As elkeen in die gemeente diensbaar is, dan bou dit die gemeente op, dit versterk die gemeente, sodat ons liggaam van Christus kan wees. Die Engels, vir die Engelse ouens wat vanmôre hier is. Een van die vertalings sê, to train Christians in skilled servant work, working within Christ's body, the church. Pragtig om te sien, om jou op te lei. 'n Predikant is daar om sy gemeente op te lei. Hy is soos 'n instrukteur. Hy lei jou op, hy gee vir jou sekere oefeninge, hy gee vir jou sekere waarhede, sodat jy geestelik sterk kan word. Luister, ons werk aan die liggaam om die liggaam sterk te kry. As ouens in die gimnasie, my pa was 'n ou wat liggaamsbou gedoen het, of bodybuilding. Hy was 'n man wat lief was, hy het geoefen. En dit vat tyd, dit vat nodige dissipline om sterk te word. Die Bybel sê vir ons, dis wat 'n predikant moet doen. Hy moet self hom oefen in die waarheid, en hy moet sy gemeente daarin oefen. Die ene ander vertaling sê, for the training of the saints, as servants in the church. Ek hoor die liedjie wat hulle sing, my pa is die koning van die heelal, jy weet. Luister, alhoewel jy 'n koningskind is jy 'n dienskneg van die koning. Want luister, jy is deur hierdie wonderlike werk van Christus in die koninkryk gebring, en as koningskind is jy diensbaar in God se koninkryk. Is ek diensbaar in sy koninkryk? Niemand van ons is bo ons koning nie. Die Bybel sê, for building up the body of Christ. 'n ander vertaling sê, to equip the saints for the work of ministry, for building up the body of Christ. Ek wil vanmôre hier vra aan die begin van ons boodskap, ons het gesien waaroor die 5 soulas gaan, ons het al 'n paar boodskappe daaroor gebring. U wat vanmôre weergebore is, getuig en sê, ek glo aan hierdie 5 soulas, ek vra jou vanmôre, is jy diensbaar? Om te glo aan iets en dit nie te verkondig nie, om te glo aan iets en jy is nie opgewonde om dit oor te dra aan ander nie, moet 'n groot vraagteken in jou hart na vore bring. Die boodskap wat ek vanmôre geluister het van Dr. John MacArthur, gaan juist daaroor. Daar is te veel mense wat met 'n dag en 'n datum sit, maar hulle sit nie met 'n lewe wat kragtig getuig aangaande die vrymakende krag van God in Christus nie. So wat is die gedagte? Ons as gemeente moet 'n visie en 'n missie daarstel. Ons moet 'n orde daarstel. Ons moet 'n werksplan daarstel, sodat ons sterk kan word in die geloof, dat ons geoefen kan word in die godsaligheid, om uit te gaan om diensbaar te wees. Vriende, om toegerus te word beteken om opgeleid te word, om toerusting te ontvang, om geestelik geoefen te word, om die rigting aangewys te word, om na volwassenheid voor te gaan met die doel om diensbaar te wees vir die Here. Ek wil gou vir u vra, u wat nou al 'n paar jaar in die lewe is, om 'n halfuur of 'n 3/4 te oefen. Is dit makliker om liggaamlik 'n halfuur of 'n 3/4 te oefen, of 'n halfuur of 'n 3/4 uur te bid en Bybelstudie te hou? Sê gou vir my. Ons sal eerder gaan oefen. Ons sal eerder daai halfuur of 3/4 uur inspann om te oefen, alhoewel dit baie inspanning vat, is ons bereid om eerder dit te doen. En ek sê hierdie week, terwyl ons by ons huisgodsdienst praat, sê ek, dis die probleem met meeste kinders van God. Hulle tyd vir alles. Hulle tyd vir alles, die selfoon, oefening, liggaamlike oefening, hulle tyd vir allerhande dinge, maar as dit kom by Christus, het ons nie die tyd nie. Dis die probleem, waarom die kerk van Christus nie groei nie. Nou praat ons nie van 'n getalle nie, ons praat van geestelikheid. Ons praat van geestelike volwassenheid. Dat as ek my mond oopmaak, dat mense kan hoor, ek behoort aan Jesus. So die kerk is daar, dat die predikant deur die waarheid van God se woord gevoed sal word, sodat hy die gemeente kan voed, die gemeente kan oplei, sodat hulle toerusting kan ontvang, om geestelik geoefen te word. En ek wil vir u sê, baie keer oefen jy 'n halfuur, en dit beteken nie veel nie, want jy het nie die regte program nie.
Maar as jy die regte program en effektief oefen, dan het dit soveel meer impak op jou liggaam, selle geestelik, en dis waaroor ons vanmôre hier is. Met die doel, Efesiërs 4 vers 13, totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof, en van die kennis van die Seun van God, hoor nou, tot 'n volwasse man, u kan daarin sit vrou, u kan daarin sit jong mens, tot 'n volwasse persoon, tot die mate van die volle grootte van Christus. Luister, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense deur sleeheid om lustiglik tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Ek vra vanmôre vir jou, wat miskien 'n jaar of 10 of 15 gered is, het jy al gegroei in die kennis van Christus? Kan jy vanmôre met sekerheid sê, daar is 'n opwaartse kurwe in my lewe? Daar is baie stryd in my lewe, daar is baie uitdagings, maar ek begin volwasse word in Christus. As ek hierdie dwaling hoor, erken ek hom. As hy by oorval, weet ek, dis nie van Christus nie. Of ons elke 3de week met 'n ander dwaling besig, en in elke 4de of 5de week met 'n ander oortuiging in my hart besig. Ek vra vir u dat u sal sien die doel. Die predikant is hier om opleiding te gee, om jou toe te rus. Die doel sodat jy kan opgroei, sodat jy standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here kan wees. Weet jy wat maak 'n bedienaar van die Here moeg? Mense vra my baie keer, wat ervaar jy in die bediening? Ek wil nie altyd praat oor die bediening nie, want dis 'n taak wat die Here ons gegee het, en die Here sê ons moet iemand wees wat kwaad kan verdra. Maar wat my moeg maak, is iemand elke nou en dan 'n nuwe waarheid gehoor het. En as jy 'n blinde man met 'n stok is, kan jy voel dit is 'n dwaling. En hulle sê, wow, het jy gehoor? Daar op die TV het dit gesê, hulle het my hierdie ding gestuur op YouTube. En hulle stuur dit vir almal. Maar as 'n dwaling 'n blinde man met 'n stok kan voel, dis 'n leuen. En tog word hulle nooit volwasse nie. Daarom is ek bly is hier. En ek is bly die Here rus my toe, want ek gaan self vir opleiding, en ek leer self om die woord te verklaar, en ek lees God se woord, met die doel om jou toe te rus, dat ek en jy nie soos 'n golf sal wees, wat deur die see heen en weer gedryf word nie. Dat ons standvastig sal wees, geestelik sterk sal wees. Dat ons gemeente van Christus sal wees. Nou kom ons kyk gou vanmôre vinnig. Weereens, ek herinner u net weer aan dit wat ons jare terug vir u gesê het. Wat bedoel ons met 'n visie in hierdie gemeente? Eerste plek, wat wil ons as gemeente bereik? Wat is die ideaal, ons begeerte vir ons eie geestelike lewens, ons gemeente en vir die uitbreiding van God se koninkryk? 'n Visie is, wat is ons begeerte met betrekking tot die mense om ons? In ons huis, in ons gemeenskap, asook ons medegelowiges. Het u hierdie week al gedink, verder as jou eie huis, verder as jouself as individu? Wat het die Here my op aarde voorgeplaas? Wat is my doel? Wat is my begeerte? Wat wil ek graag vir sy koninkryk bereik? Wat is God se begeerte, opdrag en wil vir ons as kerk en liggaam van Jesus wat duur gekoop is deur sy bloed? Wat is die rede vir ons ontstaan en bestaan? Kortom, wat is ons redelike godsdiens? Ons gaan vanmôre vinnig daarna kyk, ek gaan nie lang stil staan naby nie. Soos ek nou tweede raad vat, vriende, moet u weet, ons gaan nou spoed optel. Ek wil net eers die gedagte by u lê. So die visie is wat, die missie is hoe. Wat en hoe? Hoe gaan ons as gemeente en individue ten uitvoer bring dit wat God in sy woord aan ons as kinders meedeel? Hoe gaan dit wat ons as visie bepaal het en daar gestel het, hande en voete kry? Die Here kan 'n klip laat praat, maar hy gebruik nie vandag klippe nie. Hy gebruik nie bome nie, hy gebruik nie eselinne nie. Hy gebruik mense, hy gebruik vir my en vir jou. Hoe gaan dit wat ons as visie bepaal, hande en voete kry in hierdie gemeente wat die Here in die lewe geroep het? Vriende, missie is die oproep tot bereidheid om hande uit die sye te haal en eerder hand aan die ploeg te slaan en te arbei in die akker van die Here, om waardig die roeping te wandel. Een van die predikers het so tyd terug gesê, dink dit was Leonard Ravenhill. Hy het gesê, as jy gemeente vir 'n sekond oor die hel kan hou, dat hulle vir 'n oomblik kan sien die toestand van hulle wat in sonde gesterf het, dink hy sal sy gemeente met vuur en ywer
die evangelie verkondig. Luister, as jy nie gesteld is en as ek nie gesteld is op die redding van siele, dat die evangelie gevestig word nie, moet ons vir onsself vra, is dit wel met my siel? Want as dit wel is met my siel, is my missie om aan te meld vir diens. Dit sê, Here, hier is ek, gebruik my. Missie is om te besef, ek is nie 'n ornament in die koninkryk van God nie, maar 'n instrument om deur God gebruik te word. So kom ons kyk gou vinnig, vriende, wat is ons visie? Dis op ons papiertjie wat ek vir u gegee, daai blaadjie wat ons nou vir u uitgedeel het, so om God te verheerlik, deur siele te bereik vir die koninkryk van Jesus, die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk, aktiewe voorbidders te wees en persoonlike sorg te dra vir mekaar. Eerste een om siele te bereik vir die koninkryk van Jesus. Ek is hier om u toe te rus, omdat ek besef die Here wil my en jou gebruik. Ons is hier in die gemeente om toegerus te word. Siele te bereik vir die koninkryk. Wat sê die Bybel, Matteus 28:18? En Jesus het nader gekom, het met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Die meeste hak vas, doop hulle. Interessant, die hele gedeelte in konteks gaan oor leer hulle. Maar die meeste hak vas by doop hulle, want dit bring die aandag van Christus af. Dit bring die aandag van die evangelie af. Dit bring die aandag van die hoof van sy kerk af. Daarom het ek vanmôre vir u onderstreep, maak disippels, leer hulle. Dis waarvoor hierdie gemeente hier is. Ek is nie hier om u na 'n bad te sleep en te sê, ek gaan u doop en dan is dit vir u 'n teken van u redding. Nee, ek sê nee. U en ek, as ons gered is, wil ons mense wees wat disippels maak. Ons wil ander gaan leer om alles te onderhou wat die Here ons beveel het. En dan die wonderlike belofte dat die Here met ons is in hierdie groot opdrag. Handelinge 1 vers 7 en 8. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. En dan Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Jerusalem daarom u, by u huis, in u buurt, by u werksplek. Die Bybel sê Judea en Samaria, met ander woorde bietjie verder uit en tot aan die uiterste van die aarde. Romeine 10 vers 13, want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie geglo het nie? Hoe kan hulle hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder een wat preek en hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. Van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Nou gaan ek gou vir u sê wat u en my reaksie is. Ons sê vir onsself, ons gaan, as ons hier uitstap, luister, ek gaan môre, vir daai ou by die werk, of daai vrou by die werk, gaan ek die evangelie gee. Ek besef, die Here het my vanmôre opgeroep. En môre kom ek aan en daai ene by die werk is nors. Hulle is bevoeterd. Ek dink met myself, okay, nie vandag nie, môre. Môre, ek sê nou vir jou, ek maak 'n belofte, Here, môre. En môre word volgende week en 6 maande gaan verby en ek kry 'n verplasing of hulle word verplaas of bedank en ek sê by myself, ek het nooit met hulle evangelie verkondig nie. Aan hulle verkondig nie. Hoor wat sê die Bybel? Luister vanmôre. Hoe lieflik is jou voete en my voete, wat met die waarheid van God in ons harte sit en dit aan die wêreld gaan verkondig. Ek is op 'n golfbaan van tyd tot tyd. En ek wil vir u sê, daar is rowermannas in die polisie, glo my. Ek het gedog polismanne kan drink, toe begin ek golf speel. Toe sien ek as ouens wat meer tap as hulle. Ouens wat woorde en 'n woordeskat het, wat ek vir u sê, ek kan dit nie gebruik eers. Ek kan dit nêrens gebruik nie. En soms speel jy saam met 'n man golf, en die Here skep 'n geleentheid, jy begin met hom oor sy siel praat. Partykeer weet jy moet stil bly, want hy golf is nou sleg, en jy praat met hom oor sy verlore toestand, en die kans dat jy miskien hout in die kop kry, is ook goed. Maar hoe lieflik is die voete van hulle, wat die evangelie van vrede verkondig. Ek het vir u gesê, die Bybel sê, geen vrede, sê God, is daar vir die goddelose nie. Ons moet nie die glimlag op die goddelose gesig sien, as dat hulle bly is, en opgewonde is oor hulle lewe nie. Hulle probeer hulle self oortuig, hulle is gelukkig in hulle sondige toestand. Maar en ek is daarom vir hulle te sê, Jesus Christus red, hy verander 'n lewe. Dis die goeie nuus. Spreuke 11:30 sê die vrug van die regverdige is 'n boom van die lewe, en hy wat siele win,
is wys. Ek vra jou vanmôre, ek vra myself die vraag af, in hierdie week, met hoeveel siele het ons oor Jesus gepraat? Ek vra vanmôre vir jou, moenie wegskram van die vraag nie, want die doel van Berea Christen gemeente, soos van elke Christus gesentreerde gemeente is, om hierdie boodskap nie van myself nie, maar van Jesus uit te dra aan 'n verlore gaande wêreld. Ek verkondig nie myself nie, sê Paulus, maar Christus en hom as gekruisigde. Dis belangrik dat ons hierdie waarheid sal sien. Nou, hoe gaan ons dit in uitvoer bring? Baie vinnig. Met ander woorde, hoe gaan ons as gemeente betrokke wees by die opdrag om siele te bereik? Hoe gaan ons as individue, maar ook as 'n span saam toegerus word om die opdrag van die Here ten uitvoer te bring om siele te bereik vir Jesus? In die eerste plek om persoonlike getuie te wees en vanuit die gemeente in u buurt, by u werk en waar ook al te getuig. Hoor dat sê die Here, moenie julle vooraf kwel oor dat julle sal spreek nie en moenie daaroor dink nie. Maar wat julle in die uur gegee word, dit moet julle spreek. Wat is nie julle wat spreek nie, maar die Heilige Gees. Nou baie predikante sê dat hulle berei nie voor nie, want op daardie uur, as die laaste liedjie gespeel word, dan sal die Here die boodskap vir hulle gee. Dis nie wat hier staan nie. Dis hoekom hulle so baie keer mondspoelmiddel in die mond het. Dit klink of hulle net heeltyd so gorrel, né? Hoekom? Want die Bybel sê, in hierdie geval gaan dit oor in daardie oomblik, waar iemand miskien my pad kruis, en ek moet met hulle praat oor die evangelie, sal die Here my herinner aan die evangelie, wat in my siel is. Dit wat ek lees, dit wat ek bestudeer, dit wat 'n deel van my lewe geword het, deur die pad wat ek saam met die Here stap. Hierdie gaan nie oor 'n woord sal my gegee word, as ek nie voorberei het nie. Ek moes voorberei om vanmôre met u te deel, dat ons hierdie evangelie moet uitdra. Wil u vra, nooi mense na ons eredienste, daaglikse oordenking, stuur dit aan mense, reël afsprake of bid ure tuis, doen moeite om mense by die Here uit te kry. Ek vra vanmôre vir u, dat u met traktate, YouTube, Facebook, daar is baie mense van wie ons weet dat die boodskap moet hoor, doen moeite. Nou ek weet, mense in die gemeente sê vir my, ek het vir daai en daai gestuur en hulle delete dit. Hulle sê hulle wil dit nie hoor nie, hulle wil dit nie hê nie. Dis nie jou probleem nie. Jou probleem is, stuur dit. Of kom ek sê eerder jou opdrag. Wat daai persoon daarmee maak is hulle saak. Belangrik om na hospitale, ouerhuise, skole te gaan. Daar is soveel nood, offer so bietjie tyd op vir God se koninkryk. Gebruik elke geleentheid om 'n getuie te wees. Ek het hierdie week of laasweek een van die Puriteine gelees wat geskryf het, ons sal eendag by die Here in die heerlikheid wees, maar ons het nie tyd vir hom op aarde nie. Dink mooi wat ek vir u sê. Ons wil saam met hom vir 'n ewigheid wees, maar op aarde het ons nie tyd vir hom nie. Ons nie tyd vir sy koninkryk nie. Ons nie tyd vir die uitbreiding daarvan nie. En as u vanmôre nie skuldig is nie, hoef u glad nie sleg te voel nie. Maar as u vanmôre een van hulle is wat dit nie doen nie, wil ek jou vra dat jy sal bely en sê, Here, ek sien daar's 'n groot roeping op my lewe en 'n taak waarmee ek besig moet raak as instrument in die hand van die Here en in die koninkryk van die Here. Nog 'n manier, vriende, hoe ons die koninkryk gaan uitbrei, wees 'n voorbeeld vir ander in woord, wandel en daad. Leef wat jy verkondig. Wys aan die wêreld dat dit 'n vreugde is om die Here te dien. Belangrik dat ons hierdie groot waarheid sal raak sien vanmôre. Hoe gaan ons dit ten uitvoer bring? Die tweede gedagte, ons visie is om die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk. Die Bybel sê hy gegee sommige as apostels, profete, evangeliste, herder, leraars, om die heiliges toe te rus vir dienswerk. Vers 15, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. So met ander woorde, hierdie dienswerk is belangrik en ons moet toerusting daarvoor dan ontvang. Die doel van toerusting, vriende, vir dienswerk is sodat ons as gemeente kan weet vanuit die skrif wat om te doen en hoe om dit te doen. Ons is nie rigtingloos nie. Dit lyk vir my of kinders van die Here dink dat alles in die lewe koers en rigting het, behalwe die evangelie. Ons moet net sit en ons moet ons ontvang en dan moet ons die Gees vertrou om ons te stuur en te lei. Die Here gebruik ons verstand, hy werk deur ons verstand na ons geestelike hart, sodat ons kan hoor en verstaan wat die Here vir ons wil kom leer. Belangrik sodat die liggaam van Christus, wat saamgestel is uit ons as gemeentelede, in liefde en eenheid kan groei, mekaar ondersteun en so opgebou kan word. Daar moet eenheid van die geloof wees. Die Bybel sê ons moet geestelik volwasse word, sodat ons deeglike kennis van die woord kan opdoen en self
en ander kan begelei, dat ons nie deur dwalings onkant betrap en oorweldig sal word nie, sodat ons kan weet wat sonde is en doen, en sodoende oorwinning oor sonde kan behaal. So ons visie is om die gemeente toe te rus. Iets vanmôre hier om toegerus te word. En die doel daarvan is, vriende, sodat ons standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here kan wees. Hoe gaan ons dit in uitvoer bring? Met ander woorde, hoe kan ek seker wees dat ek deel sal wees van hierdie span wat toegerus sal word vir hulle dienswerk, in hierdie gemeente wat die Here in die lewe geroep het? Hoe sal ek saam groei en leer om sodoende waardig te wandel? Ek herinner u net weer aan wat ons so 3 jaar terug met u hanteer het, deur self die eredienste by te woon, elke sondagoggend. Sondag is tog immers die dag van die Here. Ek moet hier sê, as ek sien hoe maklik gemeentelede maar van die erediens af wegbly, dan breek dit my hart, om te dink dat hulle die samesyn van die gelowiges so gering ag. God se besondere belang by sy kerk. Hy sê, laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim nie. Mis eerder jou werk maandag. Mis eerder jou werk dinsdag, voor jy die samesyn van die heiliges mis. Die loon wat jy ontvang, gaan 'n ewigheidsloon wees. En die toerusting wat jy gaan ontvang, gaan vir baie ander tot seën en tot opbouing wees, meer as wat die tydelike in jou lewe beteken. Daarom, laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan en des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Ek sien die erediens as 'n afspraak wat die Here met ons maak. En ons weet, as ons 'n afspraak met iemand maak, wat doen ons gewoonlik? Ons moet dit nakom. As ek vir my vrou sê, vrou, ek kry jou 10 uur by Mug and Bean, ons gaan 'n koffiekie drink. Ok, daar drink jy nie koffiekie nie, jy drink 'n koffie. Hulle het ons alles in oormaat. Maar ons gaan 'n koffiekie drink. En sy sê 10 uur daar, sy's opgewonde en 10:30 kom, en 12 uur kom, en sy stuur my boodskap, sy sê, waar is jy? Oog, nee, ek het besig geraak. Of ek het met iets anders wat ek te doen het, of dink jy dat sy sal dit aanvaar? Sy's 'n mens. God maak met ons 'n afspraak. Luister nie ek nie. Jy is nie hier om na my te hoor per se nie. Die Here maak met ons 'n afspraak, Sondag na Sondag, en ons gebruik die flauste verskonings om nie sy eredienste by te woon nie. Sy eredienste, nie myne nie. Hy het die gemeente in die lewe geroep. Daarom pleit ek by jou dat jy vanmôre sal sien, ons word toegerus vir dienswerk deur hier te wees, en die eerste stap is my gehoorsaamheid aan die Here, nie aan die predikant nie om deur hom gesien te word nie, maar om nie in 'n gewoonte te verval, dat die wêreld later vir my sê, jy bely is 'n kind van die Here, maar jy is omtrent nooit in die kerk van die Here, en deel van die gemeenskap van die heiliges nie. Vriende, is belangrik, dat ons toegerus sal word vir dienswerk, deur te deel aan daaglikse oordenkings. Mense by jou soms, dan vra hulle vir jou, ek wil jou gou vra oor dit. My antwoord is deesdae, luister na daai oordenking. As jy klaar na hom geluister, dan kontak jy my weer. Is ek verkeerd? Nee. Jy sien, mense wil nie. Hulle dissiplineer om sekere geestelike kos wat vir hulle gegee word te luister en te eet nie. Daarom verwys ek hulle elke keer terug na die skrif, want ek poog om u die volle raad van God te verkondig. Boeke uit hierdie Bybel deur te werk, belangrike vrae te probeer beantwoord. Daarom wees deel van dit wat die gemeente verkondig en wat deur die gemeente aangebied word. Nog 'n belangrike ding om deel te wees, vriende, vir hierdie dienswerk en toegerus te word. Neem deel aan die gemeente Bybelleesprogram. Ek wil nie vanmôre vra nie, maar hoeveel van u het al die Bybel deurgelees? Jy hoef nie te antwoord nie. As jy hom nog nie een keer deurgelees het nie, en jy bely is al 10 jaar of 20 jaar 'n kind van die Here, wil ek vir u sê, daar is 'n groot probleem. Want is God se brief aan die mens. En jy kan miskien sê, is Levitikus ook sy brief? Ja, Levitikus ook. En Deuteronomium en Numeri en Josua en Hosea en al die boeke is deur God gegee. En Openbaring, en moenie dat predikant op jou sê, Openbaring is 'n maklike boek nie. Hulle jok. Die lyn is nou daar so baie sag. Hulle lieg eintlik. Maar wat? Ons gaan dit daar los. Maar die hele Bybel is deur God vir ons gegee. Lees die Bybel saam met ons as gemeente. Dis lekker vir hom te hoor die buitekant staan die ouens op die gras en hulle sê, luister, ons het hierdie week hierdie dit gelees en ons verstaan dit nie lekker nie. Ans ek altyd so bly, dan dink myself,
Julle is deel van my span, want ek verstaan ook nie alles nie. Luister, dit lyk vir my, ek het hierdie week 'n oordenking daaroor opgeneem. Dit lyk vir my of ons so geïnteresseerd is in al die verborgde dinge en ons spekuleer oor alles, dat al die geopenbaarde dinge vir ons eintlik besig is om te kwyn. Luister, lees die woord, bly hom lees, en soos die Here jou geestelik laat groei, verstaan jy al hoe beter die meer moeiliker gedeeltes in die Bybel en jy groei saam. Hoe kan ons toegerus word vir dienswerk? Deur self 'n studie Bybel, 'n konkordansie, 'n kommentaar of wat ook al aan te skaf, 'n verdere studie en naleeswerk. Dit maak my opgewonde as ek met gemeentelede praat en hulle sê hulle is besig om nou met kruisverwysings te werk. Die geweldige klomp kruisverwysings in 'n gedeelte neer te skryf en te sien hoe God se woord soos 'n legkaart in mekaar inpas. Luister, is my en jou taak. As jy gered is, behoort jy nie meer in jouself nie. Al dink jy so. Jy's nie daar om vir jouself 'n wonderlike lewe uit te kap nie. Jy's daar om God te verheerlik. Ek is daar om God te verheerlik. Ons vergeet dit. Daarom wil ek jou vanmôre oproep. Hierdie gemeente is nie gestig om net 'n gemeente te stig nie. Dis om u toe te rus vir dienswerk. En dit begin, vriende, dat ons die gemeente sal toerus met die waarheid van God se woord. Ek wil vir u vra deur van tyd tot tyd met ander kinders van die Here te praat. Ek moet vir u sê, hierdie gemeente maak my opgewonde. Ek hoor gereeld hulle kuier by mekaar, hou 'n braai saam, en ek glo, want ek was ook al by van dit gewees, dat daar gepraat word oor kwessies in die Bybel. Waarhede, God, wat ons leer uit sy woord en ons onderrig. Daarom is ek opgewonde en ek vra, u word deel van hierdie hele gemeente en die dienswerk en die toerusting. En dan belangrik, lerende boodskappe. Vanmôre op pad kerk toe is ek besig om te luister na 'n boodskap. Hoekom? Want ek het dit ook nodig. Ek moet ook toegerus word. Ek moet ook God se waarheid ontvang. Ek weet nie alles nie. En dit bemoedig my as ek hoor as ander predikante wat dieselfde waarheid as ek verkondig, en dit versterk my hart. En dit leer my om nougesed te handel volgens sy waarheid. 2 Timoteus 3:16, die hele skrif is deur God ingegee, die doel sodat die mens van God volkome kan wees. Vir elke goeie werk volkome toegerus. As ons nie hier is nie, kan ons nie toegerus word nie. Kan ons nie meer en meer leer van die woord en werk van die Here nie. Sal ons makliker gevang word deur die leuen en dwaling van ons tyd. Sal die sorge en laste van die lewe ons oorweldig. Onthou, God het 'n besondere belang by sy kerk en die byeenkoms van sy kinders. Die derde gedagte, ek's amper klaar. Om aktiewe voorbidders te wees. 2 weke terug het ons gepraat oor Abraham die bidder. Abraham in die Ou Testament het gebid. Ek het vir u gesê, die Nuwe Testamentiese apostels het gebid. Jesus het hulle geleer om te bid. Ek het vir u gesê, die Nuwe Testamentiese kerk het gebid. Die doel van ons gemeente, die visie van hierdie gemeente is om aktiewe voorbidders te wees. Markus 1:35, Jesus het vroeg in die môre opgestaan, na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. Handelinge 12:5, soos Petrus dan in die gevangenis bewaak, maar daar het 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan. Kolossense 4:2, volhard in die gebed en waak daarin met danksegging en bid tergelykertyd ook vir ons. 1 Tessalonisense 5:17, bid sonder ophou. Efesiërs 6:17, neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees. En juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Hoor nou, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. Bid sonder ophou. Ek dink as ons vanmôre 'n toets, of kom ek sê eerder evaluasie moet maak, van hoeveel tyd u en ek hierdie week aan gebed spandeer het, wonder ek wat die uitkoms sal wees. Ek probeer nie vanmôre vir u dat sleg voel nie, ek probeer vanmôre vir u sê, as kinders van die Here moet ons net weer ons gedagtes skuif. Wat is ons roeping? Wat is ons taak? Aan wie behoort ons? Wat is die opdragte wat hy ons gee? Hoe kan ons diensbaar vir hom wees in hierdie wêreld? En een daarvan is om te bid. Luister, geen werk is suksesvol as dit nie eers gerugsteun word deur gebed nie. Dit help nie u sit in die oggend hier en sê, Gerard, dit nie, gee my jou beste. En jy het nie gebid vir my in hierdie week, dat ek kon voorberei en die waarheid van God se woord vir u kon preek nie. Dis die belangrikste. Mense hoor dikwels in die voorbereiding van hulle hart vir 'n erediens. Ek het onlangs vir iemand gesê,
Jou voorbereiding vir erediens begin nie Sondagoggend, wanneer jy wakker word en koffie drink en klaarmaak vir kerk nie. Dit begin alreeds die Sondag nadat jy die erediens verlaat het, deurdat jy te begin bid, dat die Here in die eerste plek die woord wat jy vanmôre gehoor het in jou hart sal vasmaak, en dan die prediker sal seën vir die boodskap wat sal kom. Belangrik dat ons hierdie groot waarheid sal sien. Hoe gaan ons dit in uitvoer bring? Met ander woorde, hoe gaan ons effektiewe voorbidders wees? Hoe gaan ek toegerus word om te kan bid, 'n beter, meer effektiewe bidder te word en te wees? Vriende, die eerste en belangrikste is deur elke dag persoonlike gebedstye te hê waar u by u huis bid. Persoonlik bid. Jonathan Edwards se ma, hulle was 17 kinders. 17. So vir die ouens wat 3 of 4 het, en jy voel jy wil jou haar uit jou kop uittrek, dink net aan hoe moes hierdie vrou gevoel het. Maar hulle sê wat sy gedoen het is, wanneer daai klompie, daai kroosie om haar, amper 'n kleuterskool, om haar besig is, het sy baie keer haar voorskoot oor haar kop gegooi. En as sy dit doen, is hulle almal doodstil. Gedissiplineerde kinders. Nee? Wat vandag heeltemal afwesig is. Maar as ma die voorskoot oor haar kop gee, het sy het gebid. En baie keer was dit 'n tyd van gebed wat sy gehad het, om net vir die Here te vra vir krag, vir genade, vir wysheid. Om ook daar die kinders met God se waarheid te beïnvloed. En as sy daai voorskoot afval, het sy aangegaan met haar dagdag. Die gedagte net, sy het hulle geleer, dat sonder die Here en sonder gebed kan 'n mens nie aangaan nie. Jonathan Edwards, een van die grootste predikers wat die wêreld opgelewer het. Waar het begin by 'n ma wat gebid het. So met ander woorde, persoonlike gebed elke dag, alles jou dagtaak, ek wil amper sê, hoe vol, en jou program hoe vol, en jou tyd om te bid eintlik baie beperk. Moet dit asseblief nie nalat nie, en waarvoor kan jy bid? Jou eie geestelike lewe, begin daarby. Moenie altyd vir ander mense bid nie, begin by jouself. Sê vir die Here, Here, it's not my brother, it's not my sister, but it's me, O Lord, standing in the need of prayer. Here, ek het U nodig, rus my toe, sodat ek weer kan op my beurt verander 'n seën wees. Vriende, bid vir jou gemeente, vir jou leraarspaar, vir die kerkraad, die sonnaskool, die eredienste, die oordenkings. Bid vir jou dorp, die redding van siele, die verkondiging van die evangelie. Bid vir die redding van siele in ander lande, soos wat ons hoor. Bid vir die regering en die kerk van Jesus in die algemeen. Bid vir die vervolgde kerk, vir wysheid, krag en genade. Daar is so baie dinge waarvoor ons kan bid. Al wat jy nodig het om te doen, is sit tyd eenkant om te bid. Dis hoe die Here ons toerus, wanneer ons sien en ons verstaan beter met die kennis wat ons opdoen uit sy woord, hoe gaan ons hierdie dinge prakties ten uitvoer bring. En die laaste ene is die belangrikste ene, dat ons sal sorg dra vir mekaar. Die visie van hierdie gemeente is om nie as individu te funksioneer nie. Ek is nie die gemeente nie. Eben, alhoewel hy hoe mooi speel, is nie die gemeente nie. Madeleine en die klankspan is nie die gemeente nie. Die mense wat uitreik by die kinderhuis is nie die gemeente nie. Ons almal is gemeente. En ek is so bly hulle doen al die goed wat hulle doen, want as ek moet klank begin werk, dan gaan ons geen uitsending hê nie. As ek die gitaar moet speel, sal die katte begin huil. Maar die gedagte is net, nie die honde nie, die katte. Die hele gedagte is net om persoonlik sorg te dra vir mekaar. Ons het mekaar nodig. Luister wat ek vir u sê. Hoor dit sê Galasiërs 6:1. Broeders, as iemand ewenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is so een reg help met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let dat jy nie ook versoek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Die Bybel sê Romeine 15 vers 1, op ons wat sterk is, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, en nie onsself te behaag nie, want elkeen van ons moet die naaste behaag met die oog op wat goed is tot stigting, want ook Christus het homself nie behaag nie. Ek is nie hier vir onsself nie, ons is hier vir mekaar. Ons dien mekaar met ons talente en ons gawes. Ons dien mekaar, vriende, met hierdie gesindheid wat Christus in ons harte kom uitstorte deur die werking van sy gees. Ons is liggaam van Christus. Ons het mekaar nodig. En ek wil vir u sê, dit is belangrik dat ons sal sien, dat ons dit in uitvoer moet bring op 'n Bybels verantwoordbare manier. Met ander woorde, hoe gaan ek leer om beter sorg te dra vir my medebroers, my medesusters in die gemeente? Hoe gaan ek meer betrokke wees by hulle? Die vraag is eenvoudig.
Die antwoord net so eenvoudig. Begin om vir mekaar te bid. Ek het hier geskryf, ons praat so graag van mekaar met ander, kom ons vervang dit met gebed vir mekaar. Tweede ene, om by tye die wat siek is, of wat nodig mag hê om besoek te word, te bemoedig. Doen dit, dis hoe ons sorg dra vir mekaar. As iemand afvallig raak, om hulle te gaan vermaan en terug te bring na die gemeente. Belangrik om 'n pad te stap saam met die wat besondere hulp, raad en aandag nodig het. Om stadig te wees met beoordeling en veroordeling en eerder hulp aan te bied. Belangrik om die Heilige Gees en ander kinders van God te respekteer. Om geduldig te wees met die groei van die ander broer of suster, soos die Here maar ook met my was en nog steeds is. Geduldig in hulle groei met die Here. Om ook te deel in programme, ons sosiale geleenthede, gemeenteetes, die drink van tee en koffie na die dienste, daardie same syn, dis hoe ons geestelik sorg dra vir mekaar. Te deel in ons barmhartigheidswerk, ons kinderhuise, ons uitreike. Ander te belle, WhatsApp te stuur as hulle te verjaar, is alles praktiese dinge. Soos die Here ons lei deur sy woord om ander te bemoedig en ander te bekragtig. Luister, no man is an island. Die kerk van Jesus is 'n mekaar kerk. Ons het mekaar nodig, dra mekaar se laste, bemoedig mekaar, vermaan mekaar. Dis die boodskap van die Bybel. Dis ons visie, dis ons missie, dis hoe ons dit in uitvoer gaan bring. En dis waaraan ek u vanmôre herinner. Ons visie is om God te verheerlik, deur siele te bereik vir die koninkryk, toe gerus te word vir dienswerk, aktiewe voorbiders te wees, persoonlike sorg te dra vir mekaar. Vriende, al wat oorbly is dat u en ek sal ag gee op die woord en dader sal word van die woord. Die uiteindelike doel is om God te verheerlik wat hoof is van sy kerk. Hoor nou, en baas van my lewe. Ek hoor die kinders sê vir die kleintjies sê vir die groote, jy's nie my baas nie. Dis miskien so. Maar die Here is jou baas. Luister wat ek jou sê, is nie 'n vloekwoord nie. Hy is die een wat heerskappy voer oor jou en my lewe. Hy is ons baas. Ons is sy eiendom. Hy het ons gekoop. Ons is liefdesslawe van Christus. Daarom doen ons dit om hom te verheerlik. Nie om mense te beïndruk nie. Nie om 'n gesig te koop by mense nie. Maar om eer te bring aan hierdie koning. Ek sluit af, mag die Here vir u en my genade gee. Om nie ledig op die markplein te sit nie, maar eerder besig te wees met die belangrikste op aarde, naamlik aanbidding van God, die uitbreiding van sy koninkryk en die opbouing van mekaar. Kom ons bid saam. Vader, help vir ons om getrou in hierdie saak te wees. Ek pleit by u dat ons nie net nog 'n gemeente sal wees in hierdie Oosrand omgewing en dat ons by mekaar sal kom Sondag na Sondag, maar daar is nie impak in die wêreld om ons nie. Ek dank u, Here, vir elke getroue stryder. Ek dank u vir elkeen wat die moeite doen om hierdie waarheid en hierdie boodskap en hierdie evangelie van Jesus Christus en om as gekruisigde te gaan verkondig. Ek vra, Here, dat u ons sal herinner waar u ons vandaan uitgehaal het. Geef vir ons 'n vars en nuwe roeping. Here, 'n vars en nuwe salwing deur u Gees om uit te gaan, om kragtig te getuig aangaande hierdie lam wat geslag is, die leeu van Juda wat gaan kom om te oordeel die lewende en die dode. Here, u het ons vrygekoop. U sê vir ons, ons is u bruid en u gaan kom om ons te kom haal. Help ons dat ons nie ledig op die markplein sal sit nie, maar besig sal wees in u diens en dit doen alles tot u eer en tot verheerliking van u naam. Amen.